ons bly, is bosluise 'n groot probleem. As 'n mens in die veld loop, dan kom jy nie eers agter as 'n bosluis op jou klim nie, totdat daardie bytplek begin juk. En dan soek jy, maar waar is daardie bosluis wat my gebyt het? Bosluise eet die ore en die spene van diere op en het kan ook dodelike siektes veroorsaak, soos bosluiskoors en hartwater onder diere. Vooral beeste moet gereeld gedip en ingeënt word teen hierdie siektes wat die bosluise oordra. Met die klem op gereeld. En oral waar ons gaan, is daar bosluise. Dis nie noodwendig dat hierdie bosluise jou bloed uitsuig nie, maar hulle suig die lewe, die hoop, die positiwiteit uit jou uit. En 'n mens kom ook nie altyd dadelik agter wat hulle buitende opmerkings en hulle negatiewe kommentaar aan jou doen nie. Eers later sal jy die simptome daarvan agterkom, wanneer jy hulle woorde in jou gedagtes hoor herhaal. En soms broei hierdie bosluise van negativiteit in jou eie gedagtes uit. Is dan wanneer jou positiwiteit en jou optimisme uit jou uitgedrink word. En dan begin jy woorde hoor soos, ek is nie goed genoeg nie. Ek kan net sowel nou al opgee, is in elk geval nie 'n toekoms vir my in hierdie land nie. Wat help dit ek werk hard? Ek is onbelangrik. Ek is onbenullig. Ek is onnodig. Ek is 'n swak ouer. Ek is 'n swak kind. Ek stel almal rondom my teleur. En dis dan, wanneer mens begin maak, net soos 'n dier wat hartwater het. Jy begin uitsak. Want daar begin spreek woordelik vloeistof rondom jou hart en jou longe versamel. Jy sukkel om asem te haal en by te bly. Jy maak soos 'n bees met hartwater, trap bewegings met jou voete, maar jy kom nêrens. 'N ander simptoom van hartwater is 'n sensitiwiteit vir lig. En net so bly jy dan ook later weg van die lig af, want dit is pynlik om in God se teenwoordigheid te kom wanneer jy voel dat hy jou in die duister gelaat het. Jy bly weg van skynende gelukkige mense, want ander se vreugde maak seer as jy jou eie verloor het. Luister, medebesmette sondaar. Ons het almal ons bosluise. Maar moenie die lig vermy nie. Maak nie saak hoe seer dit ook al is nie. Ja, die lig van God brand, dit maak partykeer seer, maar dit is dodelik vir bosluise. As jy gereeld toelaat dat God se lig oor jou skyn. Hoor 'n bietjie wat staan daar in 1 Johannes 1 vers 7. Maar as ons in die lig lewe, soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. Styptrekkings en skuim om die mond, rol ek hulpeloos iewers in my kop rond. Hoe het ek hier gekom? Die parasiet in my brein vertel vir my, bly hier in die donker waar niemand jou sien nie, want hulle sal ons nooit verstaan nie. Hulle sal ons uitlag, agter bakkant ons bespreek. Bosluis wysheid leer, maak toe. Bly stil, bly weg. Ek suig jou pyn uit, totdat daar niks oor is nie. Jou einde is naby. Hou op stry, kry dit net verby. Ja, bosluise kan ook gedigte skryf. In sy sin maak ek tog skreefies oor. 'N lyntjie lig tussen my wimpers. Hy skree, maak toe, bly stil, bly weg. 'N bosluis kan ook gil. Die lig loop in.
en vloei ongenooid, giftig, brandend vir my en my vriend. Sy gil word al hoe stiller. En so word ons twee toe een. Ek mis nog sy byt, sy parasiet praatjies, en telkens kom die ego terug. Dan doop ek sy spook in die gif van die lig, en met sy wederdood kies ek wederhoop.